line up and then come across. Yeah, yeah, really done. Nou die opstel van hierdie neem ek aan is nogal kritiek dat hy moet perfek. Ja, perfek is solank jy wat ook maar altyd doen is om opstel, stel hom bietjie toe ons lampos en so gedoen het, dan stel ons hom 'n bietjie dat hy afdraai toe. En dan ja, dan loop ek op amper op sy eie deur. Hy moet net relatief al die voetjies, die belangrikste, al die voetjies raak op dieselfde.